Hallo en welkom hier so by Farmspace, right? Case IH, al sien julle achter my. AFS-CONNECT. Ok, so dit is een nieuwe presisie tegnologie bezigheid. Lang jare gewacht vir die story, 3 jaar uitgekom. Nou gaan ons kyk, of laas jaar, sekere, makkie sakkie. Nico gaan my bietjie meer vertel oor presies hoe werk hierdie story en hoekom het hulle so leap vorentoe gevat. Want het is nogal, check jyself. Mikko, like it! Goed om jylle. Nee, wat rustig, die dinge loop. Ja, dit gaan baie goed, dankie. Ja, ek kan dink het gaan goed, nee. hulle het jou nog gevat van die Stone Ages af, recht deur voorbij allemaal, jylle die hele leap vorentoe gemaak. Vertel my bietjie van AFS-CONNECT. Ja, so AFS-CONNECT is basis een stelsel wat ons geïncorporeer het in ons machine. Dit is een ding wat baie jare al kom. So ons het een klomp tegnologie bygesit op die machine en die groot drijf achter dit is om dit vir die operateur baie makkeliker te maak. So alles is ontwerp, ons machine waar het in die verlede is die machine ontwerp en dan basis die tegnologie bygesit. Ja. In vandagse tyd word die tegnologie ontwerp eintlik rondom, die machine word gebou rondom die tegnologie wat ontwerp word. So, daar is groot voordele rondom dit, om dit vir die kliënte baie meer ekonomies te maak, om vir die operateur makkeliker te maak en dan het erg van die saak die hele proces beter te maak sodat dit meer winsgewend kan wees. Nou maar, sêg of my die AFS-CONNECT, wat is dit nou en hoe werk hy? Okay. So, AFS as silk self is Advanced Farming Solutions, so wat dit betref is dis stuurstelsels op die trekkers, dis data wat deurgegee word op die trekkers, so die connect deel is basis 'n aanlyn platform wat deur die internet werk. So dis alles 'n cloud-based systeem, as ek net Engelse woord kan gebruik, wat dan alles van jou trekker af na jou rekenaar, na jou tablet, wat ewer die geval is, kan oordra en dan kan jy dit ook weer van jou kantoor af kaarte ensovoorts oordra na jou trekker toe. Nou, so al die inligting kan basis heen en weer gestuur word. Kan ons hierso kom kyk? Ja, so hierdie is ons skerms. Ja. Dit is sit also, dan kan jy my wys hoe operate. Okay. Hoe operate hierdie besigheid? So hierdie is basis ons nuwe AFS skerm. Ja. Yep. Gaan hom oor jou skouer kom van. Hazai. Ek luister. So al die inligting, dis is 'n splinter nuwe skerm wat nou ontwerp is. Dit kom nou uit in ons nuwe produkte. So al jou inligting basis, jy word gekoppel aan die satelliete. Hy gee vir jou al die inligting rondom die satelliete. Ons het ook die stelsels wat ons noem ATK Plus wat dan vir jou die data transfers gee tussen jou. Jy kan sien hy koppel op die stadium op 'n selfoonnetwerk. So al die inligting word gestuur van jou rekenaarskerm na jou trekker toe en van jou trekker weer terug soontoe. So sou die kaarte of wat ook al verlore gaan, die rekenaar verlore gaan, dis alles cloud-based. So alles word gestoor en jy verloor niks van jou data nie. So om verder te gaan hierso, baie user-vriendelike systeem. Soos ek sê, alles word vir jou duidelik gewys. Daar's verskillende skerms waarop jy kan ingaan wat vir jou verskillende inligting gee. Ok, maar dit is precies dieselfde wat hy hier lyk, nou soos wat op die ou, wat sy amper is, mis die Pro 700. Op die ou 700 skerm gelyk het, ja, dit is net een nieuwe, hier is een nieuwe operating systeem, basis een Android systeem, wat gebruik word om, wat baie meer user-friendly is, so jy kan rondskuif, jy kan die ding customise soos wat jy wil, om het vir die kliënt makkeliker te maak, en dan kan jy ook al die trekkers inligting in die hart van die saak, op jou rekenaar sien, al is jy nie in die trekker nie, so, hoeveel hektare gewerk is, wat die spoed is, wat die engine temperatuur is, al die goed. Jy kan ook vir jou criteria opstel rondom waarskuwings, as die temperature hoog gaan, as die spoed te hoog gaan ensovoorts, dan sal jy 'n waarskuwing kry van die trekker af, na jou kantoor toe, na jou tablet of wat ook al toe, en hy sal dan vir jou wys, daar is 'n probleem met die trekker, of as daar een of ander breek beginne en hy tel het op, dan gaan hy vir jou 'n waarskuwing na jou toe stuur. Nee, ok, en dan as ons nou daar klaar is, so daar is daai werk min of meer soos by die ouwe stelsel wat ek omgeken ja. Het, die verskil is nou al hierdie goed real-time boef, cloud toe gaan cloud toe, en nou kan ek iets met die data doen, nee, ja. Right, dan kom ons hier na die screen toe, is ek reg, ja, is nou hier waar die magic gebeur, so ja, dit is basis hoe dit dan lyk, as jy kyk, daar is jou fleet map, ja, so daar is 'n klomp verskillende inligting wat jy kan kry van die kaart af,
of van die stelsel af, soos ek sê, dit is 'n internet-based stelsel. So daar aan die regterkant hoe kan jy sien, hy wys vir jou engine hours van die trekker, hy wys vir jou die fuel level, hy wys vir jou die spoed, so die trekker staan nie uit van die saak op die oomblik stil. Hy gee vir jou die posisie van die trekker wat jy op die kaart kan sien, hy gaan vir jou wys hoeveel ure hy op 'n dag geloop het, en dan kan hy uit van die saak ook vir jou wys, die kaarte, wat getrek is die dag, hy kan vir jou wys, in termen van stroopers, jou opbrengskaarte. En so ek kry al my opbrengskaarte, kan ek reguit daarso kry? Opbrengskaarte word basis deur jou strooper gemaak, en dit word direct dan getransfer na jou rekenaar toe, so die kaarte kan dan weer... Kan ek dan nou reguit met die SMS basic inlog en die goeders trek, of moet ek 'n export doen nog steeds, of hoe werk? Jy download die kaarte van jou rekenaar af, met andere woorde, jy gaan hom export in a file, en dan kan jou landboukundige of wat ook al, kan dan die file gebruik, en hy kan weer jou prescriptiekaarte en so voort. Maar is nog nie dat hierdie ding reguit in die ding inpraat nie? Ja, jy kan jou kaarte terugtrek, trekker toe ook, ja. Ok, ja, 100%, maar dit kan ek het door die cloud doen, is wat ek probeer. Dit gaan door die cloud. So ek kan het die, geef my landboukundige, hy upload het vir my hierso. Jou prescriptiekaart word opgelaai en dan word het weer door die cloud. En dan gaan hy reguit, en dan gaan hy reguit trekker. Dat is correct, ja. En wat is die koolste van die nieuwe stelsel? Maar ek dink die interface van die stelsel, dit maak het net baie makkeliker, jy kan nie die inligting verloor nie, die goeders word gebackup, en jy kan real-time sien wat met jou machine aangaan, jy kan jou hele fleet kyk, jy kan precies sien waar jou machine is. Kan ek alerts opsit? Is dit een vinnig rij of die type van goed met my WhatsApp of SMS of so? Engine temperature enzovoorts, dan stuur hy vir jou een boodskap en hy sê daar is een probleem. Hy sê iemand is bezig om nie soos beskaafde mens te rijden. Dis recht, ja. Nico, baie dankie. Dankie. En ja, well done. Ek dink rarig, hierdie type van goed, game changer. Dankie. Okay. Right, so, dit is Nico, rijder van Case IH. Bietjie AFS-CONNECT. Obviously, die trekker het minder vir hom te wijs as een strooper. Die strooper sal ons nou kon baie mooie prentjies en al die goed geteken het. So ja, dit is die van Farmspace af. Dag 3. Nampo, tot volgende keer.